heeft nou zoveel geld gemaakt. Die trades vliegen op iedereen. Hij is niet op al die charts, niet op al die stocks en peers wat hulle sal kry nie, maar paar van hulle like het om hierdie te doen, vooral op kleiner timeframes ook. So hierdie is rarig, dus awesome, hierdie werk en het is meest of nie tyd profitable. Ok, en het is makkelijk om jezelf te red uit hierdie hoekie ook. So maak sê dat dit wys op die charts, jy gaan die video aangehaag word aan hierdie hoekie ook, dit op die rechte charts, hoe dit rarig lyk, hoe om jou boxie te trek. So hier gaan meer oor consolidation, so ek hulle sê, prys in een richting beweeg, soos hy range net. So net die woord die so skryf. As hy net range, op en af, want hy ontstryd nie so nie, want daar is geen structure nie, jy koop daar op die so en jy denk, oe, hy gaan opgaan, paar keer, dat ken ons wat hy doen, paar keer gaan hy op, maar hy kan net so dat hy dit doen, afskiet, so, is rarig, jy kan nie dat, dit is, het is dom om hier te trade. As jy rarig een profitable trader wil wees, goeie geld maak, consistent wees in die markets, jou eie reels volg, dan trade jy nie dan, dit is net veiliger. So, kyk as dit obviously een daily time frame is, of een full hour, waar jy hierdie track en jy sien, oe, hier is een double bottom, daar het ek hier gewys het van die double bottom, en jy sien ook, maar hier so is een confirmation candle wat wys daar gaan opgaan, dan sal ek sê ook een baie daal in ruimte daar, maar dan sit, jy analyseer binnen, moet nie net hierdie ding so sien, jy denk, ok, hier gaan ek nou baie gaan op nie, gaan veel uitvang. So, hoe dit werk is, hier sit een bull trend, dit kan een bearish trend wees, dit kan van een bearish trend afkom, opgaan, dit kan van een bull trend afkom, opgaan, ek het al die richtinge toe gaan, ok, so die pijpe maak jy daarig stok. Gaan oor, sodra jy sien, prijs is bezig om te range en te consolidate, kan jy die boxie trek, ok, so, jylle moet rarig, hierdie is awesome, ok, jylle moet mooi koppen met die ene, hierdie het maak rarig baie geld, hierdie ene is, hy is nice. Ok, so, jy trek jou boxies, jy sal begin sien, gewoonlik nie begin as jy eers begin, en ek het my kleef, as die ring nou hier kom, dan weet jy nou nog nie, ok, hier gaan ons nou range, jy kan nog nie sien, ons gaan nou begin consolidate, en jy denk, ok, ek kan nog op of af, as jy kom af, dan denk jy, ok, ook van ons trend, as jy gaan bykie op, dan denk jy, ok, ons gaan nou 10-10 begin consolidate, maar kom ek wacht eers, as jy kom weer af, dan denk jy, ok, het lyk soos die head and shoulders, maar het kan ook nie wees nie, want, check, hier is een random high hier so, so hoe kan die head and shoulders wees, as hier so random high hier is, so jy voel skeptisch hoe die trend, jy vat om, jy los om, maar kom hy wel, dan sien jy, ok, so dit is consolidation, nou trek jy jou boxie, ok, so jou boxie lyk net so, jy vang net vir jou onthou support en resistance, maar jy trek eindelijk het jou boxie so mooi onder al jou candles, daar waar hy geëindig het, ne, trek jou boxie, boor die selfde, net mooi, hou net nice, daar is jou boxie nou, so daar kan jy nou sien, daar range hy, ne, so jy wil weet, waar gaan hy uitspring, en wat sy kante gaan hy uitspring, ok, so die kante wat hy uitspring maak nie soek, en jy sal hom kan trek en hy kan doen. So, ons sê, daar is jou boxie. Ok, so, hoe jy hierdie ding trade is, ne? Dan gaan jy nou een mooie video wees op die charts van hoe om jou stoploss te bepaal, jou take value, waar jy jou geld uit al waar jy nog klop, genoeg profit gemaakt het, en hoe om jou boxie mooi te trek met weeks en shadows en al die ding. So, die comparis nou af, en daar breek hy uit. Alright, so, as hy onder toe uitbreek, soek jy een sell. As hy boon toe uitbreek, soek jy die buy. Want hou, een trade word nie gevat as hy nie retest nie. As hy break en hy retest nie, is dit nou trade. As hy break en hy retest, is dit een trade. Maak jy so wat hy breek nie. Ok, train lines, boxies, wat ook hy breek. Ok, so hy breek, jy buy op die retest. Ach, of sell, hier is nou sell. Die sell op die retest, en jy maak geld. Dit meest of nie keer werk hierdie ding. So jy stop los, vanaf hoe groot hy is, en hoe jou account is, en hoeveel jy wil risk, maar ek sal die hele video bid doen. So of hier wees, alright, net so boe hierdie linkie, of net boe hierdie linkie. Jou take value, jou take profit, so van jou hoogste punt, binnen jou boxie, tot jou laagste punt, binnen jou boxie wees. En gewoonlik is daar iets soos een week, wat gewoonlik jou weeks, as jylle steek gewoonlik so'n bietie voorbij jou boxie, so, dat is nou nie altyd die selle size as jou boxie nie.
So jy vat die size van ongeveer die sal wees. Daar sal die type profit wees. Okay? So, en dan kan jy nou jou geld daar so gaan uithaal. Dan het jy perfect risk reward ratio. Die trade gevang het gesel op baie days. Dit is baie kleiner trades. Hier is nie daai wat jy nou baie en jou daar uit baie. Dit is baie kleiner. Baie keer is hulle groot, hulle kan huge wees, maar meeste van die keer is hulle net daai vinnige klein geld. Hier is nou lekker day trading. Alright, so nou hierdie enetjie. Dit is 'n sino range, né? Dan kyk op binne hiersoos, daar raak nie bo nie, hier raak nie onder nie, is fine. Prys bly overall in 'n range. Okay, so as jy sien 'n range, jy moet asseblief nie gaan en dink, okay, hierso is 'n trendline of hier is 'n trendline. As jy gesien het, dan bevestig het dat hy besig om te consolidate in 'n range. Trek net jou boksie, bly by jou boksie asseblief. Dit is hierso dat gebreek, né? So hy breek op die retest. Baie, want daar jy kan as jy 'n bietjie as jy 'n gutsy is op trades, dan doen ek baie as ek soos 'n high risk account gebruik waar paar rand in sit en ek spreid om alles te verloor, dan baie ek letterlik as price daar raak. Ek het nog nie eens 'n confirmation candle of niks gekry wat sê dat hy gaan op nie, maar baie klaar daar. Baie as hy val, dan val hy, ek het dus my risk account, ek was bereid om my geld te verloor. Maar as hy daar val en ek is soos okay, ek wil nie rarig die geld verloor nie. Okay, jy moet altyd bereid wees om geld te verloor, maar ek wil soos ek wil nie onnodig geld verloor nie. Kom ek wag, kom ons kry die confirmation en hy maak vir my bullish engulfing of enige candlestick pattern wat wys is 'n bullish move wat kom, dan intrek, dan vang ek die buy. Okay, soos ek hier gebuy het, dan gaan ek nou op na take value toe. Right? So jy stop los hier soos of hier wees, oor daai lyntjie of hier is oor daai lyntjie. Right? So en dan jou take value bepaal jy of met 'n Fibonacci met hom. Jy kan vir jou Fibonacci hierso tussen die twee trek en opvat. En as jy nog nie beleef kyk as van die Fibonacci nie, gaan check hom net om te weet waarvan ek praat. Dan kan jy Fibonacci gebruik om jou take value bepaal in jou stop loss, of jy kan die strategy se stop loss gebruik wat dan in hierdie geval van daar tot daar sou wees, so basically net dubbel dan daar. Ok, julle hierdie is nou baie obviously net getrek met jou hand op die chart, dus het baie specifiek mooi en netjies. So dit is die box strategy, dit is net een consolidatie strategy, dit is een ding wat die markets doen, soos een trendline. Hierdie is nou net een trendline vir consolidation, so dit is eindelijk baie eenvoudig, maar daar is baie mense wat hierdie gebruik en baie geld maak en baie moves wat gevang so. So, ja, die is een baie nice energie, so, ja. Ok, so die box strategy is baie makkelijk om op die charts te identificeer. Dus as die candles baie meer, so het hulle prys bly eintlik maar op een plek. Hulle beweeg nie op of af in een richting nie, hy idle net, hy range net op en af met die candlesticks. Dit kan baie keer wees dat hy fisies op en af met candlesticks gaan binnen een blok, maar dan af van chart tot chart en ek weet die stok na die stok, so baie keer beweeg hulle anders. Hier in die jaar of van soos julle kan sien om te range net met die candlesticks op een plek. So ek nou vir julle hier so die box strategy klaar getrek, soos julle kan sien het hier so begin range, opgegaan, afgekom, so mens kan onmiddellik sien dat hier die ranging is, ok, so ons kan sien dat hy het boe hierdie level gebreek. Mens kan sien dat hy het boe hierdie level gebreek, so toe begin hy consolidate, so nou weet ons al klaar hy gaan opgaan, want hy het klaar hierdie level gebreek, hierdie ene, so hy retest om nou, ons wil weet wanneer kan ons een buy insit om die long te vang. Ok, so toe sien ons prys is besig om te range, toe trek ons die box. Ok, nou sien ons hy bezig om hier binnen te beweeg, daar waar hy uitbreek. Ok, check hier die candles, 1, 2, 3 keer geretest. So daar kon jy al een baie ingesit het om op te vat. Alright, toe sien hy range nog so bykie, toe retest hy weer vir 'n vierde keer. Nou daar is een baie mooie retest, so daar kon jy weer gebaai het, dubbel hoeveel het profit maak. Ok, so dit is baie eenvoudig, jy kon sien hoe hy range, ek het gesê, kyk vir die breakout, daar het hy uitgebreek, candle het buiten toegemaak. Hy het nog een op toegemaak boe, nog retest naar die week, en toe het hy hom weer kom retest, en daar was ook baie nabij, en check hoe het hy opgeskiet,
in profit in, wat ons mistyk, hy het gehardloop in profit in. Ok, so, jy kan hom nou hierso ook gaan trek as jy wil. Ach nee, is nie horizontal mees. So, hierso kan jy nou ook bijvoorbeeld in die keer gaan intrek. So, jy kan jy ook sien, kyk op range price, hy het uitgebreek, toe kyk maar daar is een fake out. Ok, so jy moet pas op vir die fake out, so jy moet doodseker maak, hy breek deur, en hy bly buiten, en hy retest, want hy is daar nie retest, is nie, is dit nie, het trade nie. So, hy het uitgebreek, hy het een keer geretest. Ek sal sê, wacht tenminste vir 2 retests van weeks. As hy retest met 'n candle, dan is dit ok. Maar, ja, wacht tenminste vir 2 confirmations van retest voor jy hom buy. Dit is net veiliger om so te trade, moet nie greedy wees nie, moet nie stupid foute maak in die markets nie, is nie nodig nie, daar is baie geleenthede. So jy het uitgebreek, 1 retest, ek sê, ok, cool, wacht vir die 2 reen. Daar retest die 2 reen, buy, wat ek klaar opgegaan, daar breek hy die level. So daar wou jy nou dat hy selle baie hou, daar kon jy weer gebaai het, want hy het op hierdie level geretest. So daar kon jy baie, en dan sien jy hier range price alweer, so jy trek weer jou boksie. Trek hom weer, daar breek hy uit, jy baai daar, jy baai daar, so jy het 3 baies ingesit, en kyk hoe hy die ding op profit gehardloop. So jy is baie, soos ek gesê het, hier is een baie meer korter beweging van profit en trading. En hier is baie lekker day trading, ek like het om hierdie boksies te gebruik. Nie alle charts beweeg in hierdie type manier waar hy so range, dat jy hom kan prijs, jy boelie basically die prijs in een boksie in, om te kyk na wat sy kan toe uitbreek, want hy kan ondertoe ook uitbreek, retest en dan sell, hierdie sell situasie. So, het is baie eenvoudig, volg jou reels, moet nie greedy wees nie, kyk wanneer hy retest, en maak seker die trek jou boksie mooi, jy weet, dit gaan maar van allemaal verskil, wat jy raak sien, hoe jy die market nou al geleer het en studeer het. Ek weet nou al min of meer hoe om te trek, maar het vat maar tyd. In die begin het ek bijvoorbeeld my boksie nie recht getrek nie, of weet ek het nie gefokus toe ek om trek nie. Ek sal hom bijvoorbeeld so sit, en dan lyk daar vir my nie soos een retest nie. So maak dood seker as jy hele boksies trek. Gaan backtest om maar bykie, gaan toets om, kyk waar jy kan sien, hoeveel geld sal jy kon maak, of hoeveel trades kon jy wen uit, bijvoorbeeld 10 trades uit, 10 van die boksies, hoeveel van hulle kon julle wen. So, hierdie een kan ook bijvoorbeeld eniekie wees, dis nou nie een baie mooi enie, maar julle kan hierdie boksie rarig baie gebruik. So, as jy hom bijvoorbeeld so getrek het. Dan kon hy uitbreek, retest, kon jy hom bykie sell.